Goed, ek het gister geëindig deur te sê ons is liggaam, siel en gees. Die liggaam is ons voertuig op die aarde en die siel is daar waar ons emosies, wil en denke gesetel is. En dan het ons die gees. Nou, onthou net dat die siel is deel van die liggaam. Dis hoekom as die liggaam doodgaan, is die siel ook dood en dit is verby. Dis die gees wat aanbeweeg, die gees wat ewig is. Nou ons gaan vorentoe bietjie meer in detail daarna kyk. En ek wil net sê ek het 'n stelling gemaak in die opskrif met die video wat ek gister uitgestuur het deur te sê ons het twee identiteite. Ons het 'n ware identiteit en dis wat ek voel wat min mense besef regtig wat dit is en hoe dit werk, en dan het ons ons persoonlikheidsidentiteit. Dit wat ons geleer het en aangeleer het en deur kultuur en skool en pa en dit is die twee goed wat in lyn moet kom, want eintlik moet ons net funksioneer uit ons ware identiteit.